Goeiedag julle. Dit is Kevin Leeuw hierso. Ek het vir julle gesê, ek gaan vir julle op hierdie pad saam my neem. Ons het al by Emma gekuier. My ander, en ek het vir julle gesê, dat ek glad nie bang is vir hierdie competitie nie, alhoewel, dit is, ek gaan eindelijk teen die reels vir my om op hierdie tyd van my lewe dit te doen, maar ek het vir julle gesê, ek is nie bang nie, want ek het baie sterk wapen in my arsenaal, en dit is La Maestra Emma, en wat my net weer herinner het oor hoe mens eindelijk sing, en ek het en my weer herinner het dat ek eindelijk glad nie kan sing nie. En die ander groot wapen in my arsenaal is hierdie wonderlike dame, dis Letitia. Sy is van ons landse top repetitors, ongelooflike mens, dankie dat ek jou in my arsenaal kan hê, en dankie dat jy bereid is om met my te werk. Die van julle wat nie weet hoe werk dit met repetitors nie, hulle is sulke slim mense, sulke musikale, ongelooflike mense, en geniuses rondom hierdie klomp kolletjies, wat ek nie aldag verstaan nie, en sy help my om dit reg te doen. So, Letitia kan ons, ons doen vier areas, ek moet een Franse doen, Franse area doen, en dit is Bizet, sê ek het reg? Ja. Bizet, se Carmen, of uit Carmen van Bizet, is dit die aria La Fleur, que tu m'avais jeté, en my ander drie areas is Puccini, se Nessun Dorma, wat ons allemaal ken, en Vesti La Giubba, van Leon Cavallo, uit die Pagliacci, en dan Amortivietta, uit Fedora, en ons werk aan hulle, kom ons wees vir julle, wat doen ons, het is, die van julle wat nou lus is om 'n competitie te gaan doen, kom, kyk vir Letitia, sy, maak seker jy wen. Letitia, wat doen ons? Jy moet sê, wat wil jy nou sing? Kom ons, ons het begin werk aan La Fleur, gaan ons bietjie net gaan geweet hom riebe sit. Okay. La Fleur, La French. Ja. Notas. Goed, let's do this. Ja. Ek het my gepunteerde note gaan inoefen, maar ek wil ook sing het daar. Kom ons doen dit sit hier. Right. Ja. Yep. Daai ene. Want dit is nog nie by hom nie.
Ja, als die vorige plaatsen. Wat kunnen we die vorige plaatsen gewoon? Wat heb je nog gedaan? Sien, dat is weer het gaan. Baie dankie, dit is echt, love it, love it. Ons hou hier op hoogte.